Baie welkom by week 4 van Radikaal Anders. In hierdie 5 weke reis ons saam oor hoe 'n Christelike leefstyl anders lyk as die van die wêreld. Vandag fokus ons op radikale vrymoedigheid, iets wat duidelik sigbaar was in die lewens van die vroeë kerk. Ons almal ken die storie van Aspoestertjie. Sy het 'n radikale verandering ondergaan toe sy 'n prinses verander is. Die probleem is dat hierdie verandering was tydelik. Teen middernag het alles weer terug verander soos wat dit was voorheen. Ons sien nog 'n radikale verandering in die Bybel, in die lewens van die disippels en die vroeë kerk. Hierdie verandering was blywend. Dis waar die groep disippels verander het van hierdie groepie wat bang was en weggekruip het in 'n bokkamer, na 'n groep mense wat vreesloos rondgeloop het in Jerusalem en Jesus se naam verkondig het, selfs voor die leiers vir wie hulle aanvanklik weggekruip het. Lees saam met my Handelinge 4 vers 8 tot 10. Toe het Petrus vervul met die Heilige Gees vir hulle gesê: Leiers en familiehoofde van ons volk, word ons vandag verhoor oor 'n goeie daad aan 'n verlamde man? Wil julle weet hoe hy gesond gemaak is? Ek wil dit duidelik stel aan julle almal en aan die hele volk Israel, dat hy gesond gemaak is in die naam van Jesus Christus van Nasaret. Die Jesus wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Let op, hier praat hulle vreesloos, duidelik en sonder skaamte oor Jesus. Daarom kon hulle ook sê in Handelinge 4 vers 20, ons kan nie anders as om te praat oor die wonderlike dinge wat ons gesien en gehoor het nie. Dit was nadat hulle beveel was om stil te bly. Radikale vrymoedigheid. Dit bring ons by die vraag, waar kom hierdie vrymoedigheid vandaan? En hoe kan ek dit kry? Want ek dink ek is nie die enigste een as ek sê, soms is ons bang om te praat oor Jesus nie. Veral as ons weet, die mense met wie ons praat, gaan moontlik aanstoot neem. Ons gaan nou in Handelinge 4 kyk waar hierdie radikale vrymoedigheid vandaan kom. Nommer 1. Vrymoedigheid kom uit tyd saam met Jesus. Kom ons lees Handelinge 4 vers 13. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Die leiers was verbaas dat Petrus en Johannes gewone en ongeleerde mense was. Maar daar was iets wat hulle opgelet het. Hierdie mense het tyd spandeer by Jesus. God gebruik nie net predikante of Bybelkenners nie. Hy gebruik gewone mense wat tyd met Jesus spandeer. Dit is hoekom die disippels kon sê, hoe kan ons stil bly oor dit wat ons beleef het? Hulle het slegs gedeel vanuit hulle eie ervaring met Jesus. Maar dit bring 'n waarskuwing. Jy kan so vrymoedig praat oor die Here soos wat jy wil, maar jy moet seker maak, jy praat die waarheid. Daarom is dit belangrik vir ons om tyd te spandeer in God se woord. Want op die ou einde van die dag is vrymoedigheid nie die einddoel nie. Om Jesus te ken is. En uit daai verhouding groei vrymoedigheid. Nommer 2. Vrymoedigheid groei wanneer ons God se almag erken. Lees saam met my die begin van die vroeë kerksgebed in Handelinge 4 vers 24. Toe het al die gelowiges saam tot God gebid. Almagtige Here, Skepper van die hemel en die aarde, die see en alles daarin. Hulle erken God as Skepper van hemel en aarde. Hulle fokus eers op wie God is, voordat hulle fokus op wat mense aan hulle doen. Ons lees verder in vers 25 en 26. U het lank gelede, u dienaar, ons voorvader Dawid deur die Heilige Gees laat sê, waarom het die nasies te kere gegaan? Waarom het die volke sinnelose planne beraam? Die konings van die aarde het hulle slag gereed gemaak, die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy Messias. Sinnelose planne. Hulle het erken dat selfs konings, magte, nasies nie buite God se beheer is nie. En wanneer dinge sleg loop, is God nog steeds in beheer van die groter prentjie. Wanneer ons besef dat God groter is as enige mens, vat dit daai vrees wat ons het vir mense heeltemal weg.
Punt nommer 3. Vrymoedigheid kom deur die Heilige Gees. Kom ons lees Handelinge 4 vers 31. Na hierdie gebed het die gebou waar hulle bymekaar was geskud en hulle is almal deur die Heilige Gees vervul en hulle het God se boodskap onverskrokke verkondig. Let op hier, dat dit nie net die apostels was wat gevul was met die Heilige Gees nie. Almal was, en hulle het almal met vrymoedigheid oor God begin praat. Vrymoedigheid is een van die vrugte van iemand wie se lewe gelei word deur die Heilige Gees. God gee vir gewone mense buitengewone vrymoedigheid. Maar dit gaan nie net oor hoe hard jy kan praat oor Jesus nie. Vrymoedigheid gaan ook oor jou leefstyl. Byvoorbeeld, 'n vrou besluit om eerder God te eer as om elke mode hier na te volg. Of 'n man besluit om op te staan teen sy vriende wat vrouens hanteer as voorwerpe. Of iemand sê nee vir 'n baie winsgewende besigheidsgeleentheid omdat dit oneties is. Radikale vrymoedigheid is wanneer gewone mense besluit om God te gehoorsaam, selfs wanneer ander mense kyk. Ek wil vir jou los met hierdie laaste uitdaging. Vra vir die Here om vir jou in hierdie week 'n geleentheid te skep waar jy iets van jou geloof met iemand kan deel. Al is dit net 'n klein storie van wat God al in jou lewe kom doen het. Kom ons bid saam. Here, gee vir ons die vrymoedigheid om oor U te praat, selfs wanneer ons onseker voel oor wat om te sê of wat ander mense gaan dink of hoe hulle gaan reageer. Kom vul ons met die Heilige Gees, sodat radikale verandering deel van ons lewens kan wees. Maar bo alles, Here, kom ontmoet ons in U teenwoordigheid. Want hoe kan ons stil bly oor wat ons self by U ervaar het? Ek hoop jy sal nou 'n betekenisvolle gesprek saam met jou klein groep hê rondom die besprekingsvrae.